25 Mei 2024. Hierdie is nou een van nou weer 'n keer my gestronke in tissues ding. En die goed waaroor ek gaan praat is oor die stemmery. Daar is baie opinies rondom stem of nie stem nie. Kom ons begin heel eerste met hierdie ding wat nou weer gister of eergister begin rondloop het van die penne storie. En jy moet nou jou eie pen vat as jy gaan stem, want die pen wat daar is gaan verdamp en dan gaan iemand nou crazy namens jou trek en daai tipe van stront. Dink net vir een oomblik oor die volgende. Dink baie mooi. Eerstens, daar's 'n gewellige klomp mense wat stem. Miljoene. En dit werk so dat die stembriewe moet by die stemlokaal getrek word, getel word waar hulle uitgebring is. En dan daar is waarnemers by daardie stemlokale, behalwe die personeel wat daar werk. Nou, daar is dit waar dit belangrik is dat jy die party wat jy voor gestem het, dat jy ook aan daardie party beskikbaar stel om 'n waarnemer te wees. Want die waarnemer se rol is geweldig belangrik. Hulle is die ouens wat moet kyk dat daar nie 'n gekroekery aan die gang is nie. Nou kom ons kom terug by die pen storie. Nou imagine 'n stemlokaal het 100.000 kiesers gehad wat daar gestem het. Weet jy hoe hoop papiere is dit? Daai goed word in die middel van daai vertrek uitgegooi uit die bokse uit en dan word dit gesorteer deur die personeel onder toesig van die waarnemers. Nou imagine 500.000 se ink het verdamp. Hoe fucking lank gaan dit vat vir daai paar personeellede om daai 500.000 krisis te trek? Tweedens, hoe die donder gaan hulle dit reg kry om dit te doen sonder dat iemand hulle sien nie? So dink daaroor voordat jy die soort van kak versprei. Want sover ek weet, mag jy nie eers jou eie pen gebruik nie, want as die pen se kleur verskil van dit wat hulle daar uitgesit het, dan kan die hoofkiesbeampte daardie stembrief uitgooi hoor. So moenie jou laat bullshit met dit nie. OK, dis nou die ding oor die penne. Dis nonsens, moenie dit versprei nie. Nou, kom ons kom nou by die belangrike ding, die kwessie van stem. Kom ons bly by feite. Ons raak nou glad nie emosioneel oor die ding nie. Feit is, ons bly in Suid-Afrika en Suid-Afrika is onderwerp aan 'n grondwet en 'n klomp wette, landswette. En daar is politieke meganismes wat jou, die burger, in staat stel om deel te neem aan die politieke proses. In Suid-Afrika beteken dit, jy moet gaan stem. Dis wat jou toegang na die politieke proses is. Nou nie kom met al die stories van, ja, dis 'n meerderhede en al die goed in 'n boewery en, ons het al die stories al gehoor. Kom ons bly net by die feite. So daar bestaan 'n meganisme waarmee jy aan die politieke proses kan deelneem of nie. Nou as jou vryheidsstrewe nou so sterk is, dan het jy twee opsies. Die eerste opsie is, probeer jou bes met die bestaande politieke stelsel. Probeer jou bes daar. As jy dan so sterk voel dat daai proses gaan nooit iets lewer nie, dan is jou volgende opsie, slat jou hand op die wapen. Dit is die enigste twee opsies wat daar is. Stem of veg. OK. Nou, om te veg, beteken om te doen wat ons, my, oupa gedoen het. Sy beskuit en biltong gepak en sy perd gesaal en sy geweer gevat en gesê, daar gaat ek, boereoorlog toe. Hulle het nie die stemkant gekies nie, hulle het die vegkant gekies. En hulle het gaan veg. Nou, vir jou om te sit en kak praat op Twitter en op Facebook en op YouTube en op Telegram, dis nie veg nie hoor. Dis wat het is, dis net kak praat. So, jy besluit, jy gaan nie stem nie, want as jy sou stem, ondersteun jy nou 'n onwettige proses of gee legitimiteit aan 'n onwettige stelsel in die fok weet wat daar is, honderde verskonings. So jy het 'n helse hoop verskonings hoekom jy nie stem nie. Maar jy sit ook nie 'n hand op die wapen nie. So jy gaan veg ook nie. So jy stem nie, jy gaan veg nie.
In my oë maak dit van jou 'n henshopper. Dis wat jy is, 'n henshopper. Nou kan jy maar jou balbars en ek gee nie om wat nog nie. Dis die feite. Jy stem, dan gebruik jy die politieke proses, of jy veg, dan gebruik jy jou guts. As jy nie een van daai twee doen nie, is jy 'n henshopper. Dan kom hierdie ouens wat sê, ja, as jy nie stem nie, kan jy nie klaar nie, en ons sê, wat ek sê, wat min of meer in lyn is met wat ek dink, maar dan is daar nou van die ander slim is, wat nou sê, ja, maar jy is 'n belastingbetaler, daarom het jy die reg om te klaar. Dan sê ek, okay, maar wat the fuck, waar kom jy nou uit? Nou wil jy op jou belastingbetaler status staat maak, om vir jou 'n sê te gee. 'N Sê wat fokol beteken, want daar is net een politieke proses. Nou goed, so, om nie te stem nie, maak geen sin nie. Daar is mense wat reken, die blanke nie stem, hoofsaaklik Afrikaner en boere, nie stem, is by die 500.000. Besef julle hoeveel setels is dit in die parlement? As daai net allemaal vir een party stem, hoeveel setels gaan daardie party meer kry? Dit is die feite waarna jy moet kyk. Want deur nie te stem nie, maak jy dit vir die oppositie net makliker om meer seats te hê en derhalwe meer beheer oor jou uit te oefen, sonder dat jou belastinggesteende klaarry enige effek op enige iemand het. Dit moet julle nie vergeet nie, want dit is die feite en dis die realiteite. Nou kom ons by partye. Ek het dit onomwonde gestel. Ek steun hashtag Hope for SA. En ek sien OHM ook as 'n baie goeie keuse. Nou sit ons met die situasie dat hashtag Hope for SA is op al die nasionale stembriewe. So, alle die nasionale stembrief het Hope for SA op. As dit by die streek stembriewe kom, is Hope for SA, ek dink net op 4. So daar is 'n klomp ander waar jy nie kan stem nie. So as jy gekommit het na Hope for SA, hashtag Hope for SA, en jy is nou in 'n streek waar hulle nie is nie, soos ek wat hier in Mpumalanga sit, hier in Nelspruit, Bombela omgewing. Hope for SA is hier vir my net beskikbaar op die nasionale stembrief. So daar gee ek hulle my stem. Op die regional een sal ek dit dan gee vir OHM. Maar dan sit ek met 'n probleem vir die provinsiale raadstem. Nou daar het ek nog nie my mind opgemaak vir my nie, want ek moet besluit op wat is beskikbaar hier vir my. So ek sal moet sien vir wie ek daar gaan stem. As ek daai besluit geneem het, dan sal ek julle sê vir wie ek besluit het om te stem in my streek. Maar nasionaal kan almal, so elke stem geregtige, elke ou wat by 'n stemlokaal inloop, het die vermoë om vir Hope for SA te stem. Nou is daar mense wat sê, ja, maar Hope for SA is oorwegend swart leierskap, wat ek nie regtig kan sien nie, want ek sien dit nie so nie. Aan die ander kant weet ek vir 'n feit, daar is 300 man wat opgestaan het en gesê het, hulle is bereid om te dien. Let wel, te dien. En die hele Hope for SA is gebou op Bybelse waarhede. Dit gee vir my genoeg vertroue om vir hulle te stem, want hulle verbinding aan die Bybel plaas hulle direk onder die bepalings van die Bybel. So hulle moet goeie rentmeesters wees. Hulle het nie 'n opsie nie. Dis wat die Bybel van hulle vereis, rentmeesterskap. Die tweede ding wat ek van hulle hou, is dat hulle is baie gefokus op gemeenskappe se selfversorgendheid. En gemeenskappe is 'n belangrike fokuspunt vir Hope for SA. En hulle maak dit ook duidelik dat die regeringsstelsel moet op en afwerk. So, hulle beleid is dat gemeenskappe gaan soveel vryhede kry as wat daardie gemeenskap kan hanteer. Ek hou van dit.
Ons geen ander politieke partij wat dit sê nie. OHM staan vir my nog meer dieselfde goed. So laat ek dit net bijvoeg. OHM staan vir my nog meer dieselfde goed. OHM gaan nog een stap verder en dit is hulle wil alle politieke partijen weggeef van die speelveld af. Hulle sê dat met directe verteenwoordigers wees wat deur die gemeenskap gekies word om parlement toe te gaan. Ek stem in dit sal. Dit maak vir my sens. Maar hulle gaan sukkel om dit deur te kry, as jy my vra. Want enige politikus wat daar die drijfveer steen eindelijk sy eie uitwissing. So ek weet nie hoe ver gaan hulle met dit kom nie. Maar hulle basisse beginsels is reg. So, vir jou as 'n Christen, as jy 'n Christen is, is jou enigste optie regtig. Hashtag hope for SA. Want hulle staan 100% vir Christelike beginsels. Nou is al mense wat kom nou sien ek hier is ICDP lede wat besig is met 'n smeerveldtog teen hashtag hope for SA. En dan denk ek by myself, what the fuck is dit? Ek dog ons speel allemaal vir dieselfde span. Nou lyk dit vir my, daar is nou weer, jy weet, egos. Ek bly so, maak jou oog oop vir dit en moenie val daarvoor nie. Ek is nie een ICDP ondersteuner nie, vir my eie redes en jy te sê, ek het al te veel kere gehoor waar hulle toesprake van hulle leierskap toesprake gemaakt het, wat vir my een slechte racistische ondertoon het. En die tweede ding is, ek het een probleem met hulle feit dat hulle is 30 jaar daar en hulle kom nergens nie. So, vir my is die keuse duidelik. Hashtag hope for SA, my nationale stem. My streekstem sal ek dan op hierdie stadium vir OHM gee. Maar my provinciale stem weet ek nog nie waar nie. Ek sal kyk daarna. En ek, ja, kon die Miller het ons nou weer sy uitgeblakker. Ek het in 94 vir Inkatha gestem, asof ek daardier hoogverraad gepleeg het, sy gat man. Ek het in die middel van Zululand geblei. En soos ek vir hom persoonlik gesê het, dat Gatsha Buthelezi het meer integriteit gehad, as a jylle leierskap van die Wesselienbende. So, hy moet met die kak by my kom nie. En daardoor my karakter probeer aantas nie. Ek is nie vatbaar vir hulle karaktermoord stront nie hoor. En nie na my toe kom met jou behande wat stink en gesmeer en blink is van die Wesselien en my kom probeer aanvat nie. Maak jou eie kak skoon. Los myne vir myself. So, dit is die ding daai. Dit is jou reg om te stem vir wie jy wil. Nou praat ek met die ouwens wat stem. En jy stem vir die persoon of die partij wat jy denk, wat jou streef is, die beste gaan dien. Maar daar is een baie belangrike ding, wat jy moet verstaan. As jy vir een partij stem, beteken dit in die feit, jy ondersteun alles van die partij. So as jy vir die Vryheidsfront Plus stem, dan ondersteun jy ook Pester Verwarring. Nou, ja, weet nou nie hoe kom jy met die ene voorbij as jy na die Bybel gaan kyk nie. En dit is die selfde, al die partijen in die parlement tans, ondersteun hierdie Pester Verwarring. So ek as 'n Christen kan vir nie een van hulle stem nie en ek sal nie vir een van hulle stem nie. Basies, bloot net op daar die punt, ek gaan nie eers op al hulle ander failures ingaan nie man, al hulle ander sataniese kak, ek gaan nie dit bespreek nie. Ek is 'n fundamentalis. Die feit dat hulle daai Pester Verwarring ondersteun, af van die lys af vir my. En ek praat vir myself. Nou is hier ander ouens wat my vreeslik aanval en sê, ja, ek verdeel die Afrikaner. Fuck! Die Afrikaner is klaar verdeel swaar. Hy is ook een elite korps Afrikaners en dan die breë basis boere. En hoekom sê ek 'n breë basis? Want ek het 2 meningspeilings op my community page gemaakt en in al 2 het die mense wat gestem het en in duisende gestem word. Meer as 80% identificeer as boer. En nou gaan ek oor die boerding nog weer een keer daar oor praat en laat jy mooi verstaan hoe my kop werk. Ja, Lets Pretorius het 'n prachtige boek geskryf oor die boervolk en alles uitgesit. My opinie, my persoonlijke opinie is, ons is nie een boervolk nie, ons is een boertribe, een boerstam van die boernasie. En die boernasie is verspreid dwars oor die weste. Hulle is in Europa, hulle is in Rusland, hulle is daar af in die Kokasus, daar is van hulle in Persie, en hulle is in
Engeland, hulle is in Noord-Amerika en hulle is in Suid-Amerika. Dis die boernasie, hulle is all over. Ons is die Suiderlandstam van die boernasie. Ja, ek is nie akademikus nie, so luister net na wat ek sê. Want as jy gaan kyk na die ontledings wat gemaakt is deur Let's Pretorius, dan verstaan jy baie mooi dat die oervaders wat die oorsprong van die Suiderland boere stam laat gebeur het, is dieselfdes wat in Duitsland, Frankryk, Italië, Nederlande, Skandinawië, Engeland, Kanada, Amerika is. Selfde stamvaders basis. Kom ons noem hulle maar stamvaders. So ons is die Suiderland stam. Ek wil nie sê Suidland nie, ek sê Suiderland hoor. Ek gaan maar by Suiderland bly vir baie redes. Ons is die Suiderland boerstam, deel van die boernasie. En stuur iemand vir my een voice clip wat vir my sê, hy het met geweldig baie mense vir 'n lang tyd gewerk in Rusland, en sy woorde aan my was, en dit was nadat hy ander briefmerk gedoen het oor hierdie kwestie, toe sê hy vir my, Colijn, ek wil net vir jou sê, daar was boere in Rusland, wat 100 keer meer boere is as van die grootbekboere hier in Suid-Afrika. Houd dit in gedagte en verstaan, ja, ons is in Suid-Afrika 'n klein groepie, maar ons is 'n baie belangrike stam van die boernasie, en ons kan staat maak op ondersteuning van ons nasie. En daar is baie wat dit doen. So, hou dit in gedagte. Dis waar ons staan. Maar hierdie ding van stem, dit is wat daar op die tafel is vir ons. Dis die politieke bestel wat daar is. En ons het net een van twee opsies. As ons dan ons vryheidsstrewe wil uitleef, stem of sit die hand op die wapen. En is niemand wat regtig lus is vir daai tweede opsie nie hoor. So, ons eintlik dan maar net die stem wat oor is. Kom ons stem en sit ons stemme dan agter #HopeForSA. En jy doen dit in die vertroue dat hulle publiseer dit hard en duidelik. Hulle party is gevestig in God se woord en Bybelse waardes. En dit moet genoeg vir jou wees. Dis hoekom, hulle is duidelik, hulle is anti hierdie guiding, hulle is anti-abortie, hulle is anti die Bellewet goed, hulle is anti die VVO, hulle is anti my geverliefde triple X, want hulle weet waar is Satan. Verstaan weer een keer mooi, daar is 300 man wat opgestaan het en gesê het, ons is bereid om te dien. En hulle dien in daardie party. Hulle is nie op die voorgrond waar hulle al die praatjies maak nie. Dis ouens daai, suksesvolle sakemanne, suksesvolle boere, suksesvolle industriële mense en suksesvolle beleggingsouens. Mense wat in hulle eie lewe en eie wêreld hulle merke gemaak het. Hulle weet wat is nodig om 'n land te laat werk. Ek het nou weer 'n onderhoud met Diane waarin ek spesifiek oor hierdie kwessie van selfbeskikking met haar gaan praat en so, maar hulle los dit vir daai gesprek. Hulle is nie teen dit nie. Hoe dit uitgevoer moet word, is 'n groot kwessie. Daaroor gaan ek ook nog weer praat, want hierdie ding om so fanaties te hang aan die Afrikaner akkoord, dink ek is fout, want die Afrikaner akkoord in 94 was daar moontlikheid vir uitvoerbaarheid. Maar demografiese realiteite en voetslepery deur die Vryheidsfront plus het daardie Afrikaner akkoord 'n wiggie dood laat sterf. Want die wat geboorte gegee het aan die akkoord, die ma's dood by geboorte. En toe beland daardie kind in pleegsorg. Pleegsorg van die Vryheidsfront plus. En toe verwaarloos hulle daai kind laat hy doodgaan. Nou sit ons met 'n situasie. Hier is groepe wat nou fanaties gryp na daai Afrikaner akkoord, maar dit is soos dieselfde as hierdie mense wat handel dryf met kinderorgane. Selfde tipe van ding. Daai baba is dood. Nou probeer hulle kapitaal maak uit parte van daai baba. Ek
gaan nie sê, ek is anti daardie beweging nie, soos julle my ken, ek het nog nooit regtig gepraat oor dit nie, Tabok Trust het sy stories wat hulle doen, ASK het hulle stories, daar is allerhande bewegings, maar die realiteit vandag, soos ek hier sit en praat, is demografie, dikteer, realiteit, en ja, waar gaan jy die lyne nou trek? Want daar die gebiede wat aanvanklik in daar die akkoord ondersteun was, die demografie in daai gebiede het geweldig verander. So ja, dis waar ons staan. Ek sal weer gesprekke hou met Hein Marks en met Richard Botha rondom die praktiese deel rondom die goed. Iets wat ons moet verstaan, dit is my persoonlike siening, dat hierdie republiek gaan uit mekaar uitbreek, hy gaan balkaniseer, want die unitaire staat kan nie meer voortgaan nie. Ja, hy het verval by een plek verby waar hy herstel kan word. So die ding gaan uit mekaar uitbreek. Wat my groot vrees is, is dat gangsters, bendes, gaan groot stukke van die stedelike gebied gryp as hulle grondgebied. Hoor mooi wat ek sê. So, wees helemaal reg waar julle bly, om julle gebied teen die gangsters te protect, want dit is waar julle probleem gaan, waar die probleem gaan kom. Die probleem gaan van die gangsters afkom. Hulle gaan stikke wil gryp, net soos wat in Haiti gebeur. Net soos wat in Rusland aan die gang was, toe Putin oorgevat het. Selfde ding. Maar oor dit gaan ek ook nog gebreek merk nou. Die feit van die saak bly, verkiesing is oor paar dae, wie moet jy stem voor? Die verantwoordelike ding om te doen is om te stem. Die vraag is vir wie? Ek sê weer, ek stem vir hashtag ook voor SA Nationaal, syder op grond van die feit dat hulle fundeer hulle hele beleid op die Bybel. En dis vir my belangrik. Want as hulle dit doen, is daar genoeg in die Bybel wat hulle verplig om hulle spoor te trap en nie ons wat vir hulle gestem het te boelie nie. Tweede optie is dan OHM, waar het nie is nie, op provinciale vlak weet ek nie. Ek het 'n afspraak gehad vir gister vir 'n onderhoud met die leier van Arise South Africa en hulle het nie gepitch nie. Ek het hulle gevra, is julle reg? Hulle het die boodskap gelees, ek het gesien, hulle het gelees, maar hulle het my nie geantwoord nie. So, wat my aan betref, hulle gaan hulle moer vlieg. Ek werk nie met mense wat nie basisse oordentlikheid het nie. Basisse respect toon nie. En dis waar het is, gaan vir my oor die basics. Nou ja, dis Saterdag, geniet julle dag, snaakse weer wat ons sê, dit word nie regtig winter nie, en ons is al amper, ja, oor 'n maand, dan begin die dag weer langer word. Ry versigtig waar jy is, as jy ry, maar meest belangrik, hou jou kinders onder jou oë. Julle verstaan nie regtig hoe gevaarlik dit vir ons kinders in hierdie land geword het nie hoor. Hou julle kinders veilig. Geef my maar 'n like en 'n subscribe en share die ding. Dankie vir die ondersteuning.